Good afternoon and welcome to the Sanlam Boland Top 12. It's that time of the year. Meneer Gabriel Mars, die skeieregter vandag hierso, man wat die dinge gaan dikteer. Hoe aansien, as ek gou luister het die Anthony hoe die mense praat van hom vooraf in die wedstryd. Ja, die lemoene is gesny, die druiwe is uitgepak, die glase is vol. Dis tyd vir Sanlam Boland Top 12 en 'n Safkol wat daar afskop. Bal wat pragtig gehang word, aangeslaan daar deur Marco Jones. Beide spanne wat graag 'n goeie skrim hier wil werk, manne wat goed opweeg. Nou word die bal daar deur Ricardo Klaasen gewag, kom uit daar na Banes. Max Foppan gee aan die binnekant en hy's deur! Kan jy dit glo? En dis binne die eerste paar minute wat Safkol punte aanteken. Nou word ingekom deur Klaasen, kyk sake uit. Speel daar na die hoofpaviljoen. Gaan en pragtig daar deurgekom. Deur Safkol, alles met ondersteuning is daar. Wat gaan hulle maak? En hulle gaan afrond daar aan die oorkant. En dis niemand anders as die blitsvraat Terrence Bogie Ludik. Bal wat daar afgeskop word, spel wat weer begin word deur Willemse gekry. Oh, amper hase. Twee trokke, nou se die groot Dway, weer 'n teenaanval. Binne toe gespeel deur Dway, hier is moeilikheid. Ondersteuning wat daar bykom. Safkol Dway, kan die ondersteuning wat daar kom. Kan nie glo wat hier gebeur. Dis weer hy man, Bogie Ludik, wat sy tweede drie binne bestek van 2 minute druk. Vinnige val word vinnig geneem daar deur Afrika. Het hy oorgeval en wat se goeie ervaring word in die dag toegelê. Elke Saterdag gee alles vir sy span Robinson Town. Zomeinian Willemse, hier is moeilikheid. Afrika, 8 April, een man om en sy deur. En kan jy dit glo? Hulle wat nou graag punte wil aanteken in die voorhalftyd. Oliver Reggie maak sy sak, sy kop. Bal wat nou daar uitkom, oorgegee, oorhand gee, is Luke. En is Eksteen, die grote Elrin Eksteen, wat gemaklik daar oorval. Van die Sanlam Boland Top 12 kompetisie, wat nou gaan aanbreek. Of selfs die buurvrou. Wat 'n sterk skram aan vinnig opgetel deur Dway. Nou kom Safkol en daar terug, goed gedoen. Goeie ondersteuning. Jy het gepraat van hulle gaan begin soos hulle die tweede helfte begin. Het dieselfde momentum, kan jy dit glo? Skeieregter is beskikbaar opgetel. 10 April, hy sterk, hy bees vorentoe. Hy skot vinnig opgetel en is hierdie man, dieselfde man. Afrika wat weer daar oorval op die regte tyd. Een van die voorspelers, Klaasen, Banies, hoor aangee vir Dway, aangee buite en is die plaasvervanger wat nou net op is, Rowan Heineke. Wat vinnig getik, vinnig gespeel aan na die oorkant. As hy oor, ja, hy is oor. En is niemand anders as die plaasvervanger. Nee, dis die groot naam Marco Jones. Ja. Brandon kry hom, speel aan na die oorkant, Willemse, oor aangee na Genoa April. Is dit April, hy maak sy ore plat. En dis April wat daar weer oorval vir Robinson. Hierdie man het besluit vandag, ek vat dit op my, kom wat wil. Voorspelers wat nou saam kombineer, Willemse, aangee, Siljaar na Marco Jones. 'n Geleentheid vir die Donderbeerbus. Is ongewoon vir hierdie man om die rolskoppie te gee. Agterna gejaag. Hier is moeilikheid. Marco Jones! Alle wêreld! Wow! Wow! Dat drill! Dat drill! Yes. Rainbow Powerhouse player of the match. Niemand anders as hierdie man, Rowan Henneke. 'n Man wat van die bank af gekom het en het definitief sy krag gewys. Rowan Henneke van Safkol, Rainbow Powerhouse player of the day. Hy het gevlie en die manne laat vlie, soos 'n hoender, net soos Rainbow dit kan doen. Sal wil speel, Safkol doen so inderdaad. Nog 10 tree, weer vinnig gespeel. Skeieregter roep daar terug. I didn't make the mark yet. Seker nog hierdie maak gewys die PJ. Sauls opgegee deur een van die plaasvervangers sterk in. Steeds beskikbaar. Nou word hy weer opgetel. Hy is alleen. Word in die lug gehou. Nee, hy is op die grond. Skeidsregter sê is op die lug. Sy bal nou blaas. En as die einde van die wedstryd gaan dit wees. En inderdaad meneer Gabriel Mars wat hierdie wedstryd afblaas. Robinson wat hierdie een wen, 55 punte teenoor 42.